Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, ons het nog kragprobleme hierso in Wenen, so ek hoop dit is lig genoeg dat u mooi kan sien, maar hopelik sal u mooi kan hoor. Ons is besig met Johannes 17. Onthou Johannes 17, ons praat altyd van dit as die hoëpriesterlike gebed waar Jesus bid vir sy disippels. En nou is ons by vers 17. Heilig hulle deur die waarheid. U woorde is die waarheid. Geliefdes, kom ons lees net hierdie vers weer. Heilig hulle deur die waarheid. U woorde is die waarheid. Geliefdes, ek en jy as kinders van God is geheilig. Ons is eenkant afgesonder. Hoeveel keer het ons nou in hierdie gedeelte al gelees dat God se kinders nie van die wêreld is nie? Nee, ons is anders as die wêreld. Ons het dit heeltyd vir mekaar gesê. Hier word die woord heilig gebruik. Ek en jy word geheilig. Wel, eerstens staan hier deur die waarheid. Nou, waarheid in Johannes het ook altyd 'n halfe verwysing na die Here Jesus toe. So ek en jy word geheilig deur die Here Jesus. Ons bely dat ons skoon gewas is deur sy bloed. Nee, sy bloed kom reinig ons en daarmee kry ons vergifnis van al ons sondes. Daarmee word ons geheilig. Ook deur God se woord. Hier staan, u woorde is die waarheid. So vriende, ons hou vas aan die Here Jesus. Ons hou vas aan die waarheid. En dan, baie belangrik, ons hou vas aan God se woord ook. Kinders van God is mense wat moeite maak, erns maak met God se woord. Spandeer tyd daarin, lees dit. Maar dan wil ek ook dankie sê dat u die moeite sou doen om hierdie oordeenkings te luister, waar ons vers vir vers deur die Bybel stap. Dis natuurlik wonderlik dat u dit doen. Lees ook wanneer jy kan, bietjie op jou eie verder. As ons sê maar nou lees ons vers 17 vanoggend. As jy bietjie tyd het, waar ook jy tyd, lees weer die hele hoofstuk. Nee, ons sê heeltyd hoe belangrik konteks is, dis hoekom ons dit so probeer doen. As jy dalk 'n tyd af het en is 'n middag verveeld, lees sommer die hele Johannes Evangelie weer. Dalk op 'n Sondagmiddag na jou middagslaapie. Maar hoor wat ek sê, maak dit vir jou prioriteit. Spandeer tyd in die woord. Wat gebeur is dat God gebruik sy woord om jou te heilig. Amen. Here almagtige God, ja, baie dankie ook vir die teks. En ja, Here, gee dat ons mag heilig wees. Omdat dit is wat U ons maak. Nie omdat ons dit self kan regkry nie. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi, mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.